is 'n hartlike goeie dag hier vanuit Oasis FM Radio se ateljees hier in Jeffreys Bay. Ek is Gabriel van Eden, jy's ingeskakel by die program Eer aan God. En as jy vandag geïnspireer is, geef ons 'n bietjie terugvoer, want hier by ons in die ateljee het ek twee baie spesiale gaste wat vandag vir ons kom kuier het in die program Eer aan God. Willie, kom ons begin by jou en jy vertel vir ons so ietsie van jou en dan gaan ons oor na Hailey toe en ek is so bly julle het vir ons kom kuier vandag. Baie dankie Gabriel, het is heerlik om hier by julle te wees en ons glo dat die dag se besoekie hier sal ook tot eer van die Here sal wees. Kort storieetjie van my, groot geword onder die leiding van twee onderwyserouers. My pa en my ma was al twee onderwysers, so streng huis en baie maar lekker groot geword. En ek het 'n suster gehad wat jonger is as ek en ons het so 'n bietjie rondgery. My pa het verskillende posisies gehad in skole, Oudtshoorn, Maclear, Burgersdorp en toe terug Oudtshoorn toe waar ek my matriek gedoen het. Na matriek is ek vir 6 maande universiteit toe. Dit was 'n goeie sosiale tyd op Stellenbosch. Ek het toe besluit om 'n vakleerlingskap in die drukkersbedryf na te jaag. En ek is toe opgelei as 'n lithografiese drukker. Na omtrent so 4 jaar van vakleerlingskap het ek na 'n ander maatskappy toe gegaan en so my eie maatskappy begin en toe verkoop in 1976 en toe sit plaaslike uitgewersmaatskappy toe in Johannesburg. Waar ek Transitkaart bestuur het. Ons was 'n groetekaartjie-maatskappy. Ons het groetekaartjies gedruk, die grootste groetekaartjie-drukker in die suidelike halfrond. Toe het ek geëindig daarna by die Suid-Afrikaanse Drukkerskollege. Ons het die college gebou en toe het hom vir so 7 jaar bestuur. En toe het ons afgekom na die paradys toe hier in Kaapse Fransis. So dit is my kort storie. Dis net vir my, as 'n ou nou na hierdie heerlike avontuurlike lewe, wat bring jou Kaapse Fransis toe? My suster. Sy het 'n strandhuis gehad. Aandeel strandhuis en sy het ons genooi vir 'n vakansie. En toe ek en Hailey so 'n lekker vakansie hier op Kaapse Fransis gehad het, toe besluit ons net kyk, hier moet ons vir ons 'n stukkie ons hier maar die bankbestuurder genader en ons het op grond gekoop. En dit was in 1982. En dit ons maar altyd vakansies hier kom hou en die tyd nou moes kom dat ons Hailey haar preskripsie gekry het om na meer vochtige deel van die land toe te gaan uit Johannesburg uit. So ons besluit ons is gewoond daaraan en het ons Kaapse Fransis toe gereis. En sê gou vir my nou hierdie liefdesverhouding tussen julle tweeetjies, hoe lank is julle nou al getroud? 45 jaar. Mens so. Ons is in 80 getroud en dit is wonderlik. Ons twee ondersteun mekaar en my swakpunte, haar sterkpunte en ek dink sy het al swakpunte aan haar kant nie. Maar sy sal my Willie, nou gee ons vir Hailey 'n kans dat jy so ietsie van jou kant af vir ons kan vertel en so 'n bietjie agtergrond voordat ons net nou begin verder praat en 'n bietjie dieper praat. Was allemaal feitlik onderwysers. En toe my sus besluit, sy gaan onderwys doen, toe besluit ek gaan ook onderwys doen. En weet die Here werk vir baie aardige momente. Toe ek in matriek was, toe was daar 'n storie op Springbok. My pa nie, ek dink ek gaan 'n verpleging doen. Hy sê oor sy dooie liggaam gaan sy een van sy kinderspanne ronddra.
op die ouene het ek hom oortuig. En daar is ek die enigste verpleegster in die hele familie. En 'n mens besef nie hoe die Here al toe 'n mens se pad oopgemaak het in verpleging nie. Ja. En begin by die ou Haie Verwoerd Hospitaal verpleeg en later was ek by Universiteit van die Vrystaat en toe by Rand Afrikaanse Universiteit. So verpleging was so 'n integrale deel van my lewe gewees. Ja. En toe ek vir Willie ontmoet het, toe was dit eintlik so 'n Mills and Boon love story. Geweldige, interessante storie. Maar 'n mens het net geweet dat selfs op daai pad wat 'n mens nooit voorsien het, net die Here jou ook so toe gelei. En daar het ons nou by mekaar gekom. My magtig. So wie van julle het nou die eerste verlief geraak op die ander ene? Ek dink dit het so saam gebeur. Ek was nogal redelik beïndruk met die meisiekind. Want my suster het haar doktorsgraad gekry en ons het afgekom na Bloemfontein toe vir haar capping, soos hulle dit noem. Die gradeplegtigheid soort van, en Hailey was die fotograaf. En sy het ons toe as 'n familie afgeneem en sy daar in Februarie, dink ek, was dit omtrent van die jaar, het sy my deur 'n kamera lens gesien. En toe het ek baie siek geword en dit het so rukkie geneem om reg te kom. En toe is ek uitgenooi na 'n staptoer toe wat hulle gereël het daar uit Bloemfontein het, en ons het toe die Oos-Transvaal daai tyd van God's Window af het ons gaan stap vir 5 dae en die eerste dag toe ek haar ontmoet toe was daar elektrisiteit. So dit het toe gebeur op daai staptoer. Het ons verlief geraak. Dis wonderlik as 'n mens so na julle lewensverhaal luister, hoe dat God twee mense bymekaar sit met 'n spesifieke doel. En mens kan ook sien dat julle twee komplementeer mekaar, want die sterkpunte in die een is daar ander sterkpunte in die ander, en saam kan julle niks anders as 'n wenspan wees nie. Jy praat van 'n wenspan, en ek dink dis die tipiese aflosspan. Jy weet, in my lewe het ek op een stadium was ek my eie besigheid gehad en toe gaan ons na 'n kongres toe en daar word ek gekonfronteer met Romeine 12. En ek sê nou nog altyd al die jare, sê ek, as jy Romeine 12 kan lewe, dan sal die Here jou kom haal, want dan is jy perfek. Maar dit sê vir jou in vers 2 van Romeine 12, sê dit, laat die Here jou verander en jou gedagtegang verander. En ek dink dis die sterkpunt wat ons twee het, is ons dink dieselfde, ons glo dieselfde, en dit maak 'n groot verskil dat jy op 'n geestelike vlak dieselfde dink. Ja, ek het daarom een van Romeine 12 vers 12 het ek hier 'n nota van gemaak. Verbly julle in die hoop, wees geduldig in verdrukking, volhard in die gebed. So dis sommer net so een versie wat terwyl jy nou so by Romeine 12 is, toe besef ek my, ek het 'n nota gemaak van Romeine 12 hierso. Maar Romeine 12, 1 en 2 is natuurlik twee van die kragtige skrifgedeeltes in die woord, en vir my wat altyd belangrik is, en ek hoor dit by jou en ek het dit by Hailey ook gehoor, 'n mens moet die woord van God op jou lippe hê. Met ander woorde, dit moet gepraat word. Want nadat ons die woord gepraat het, is die doen die volgende aksie. En niks wat 'n mens gedoen wil hê, kan jy net op jou sitvlak bereik nie. Dit beteken staan op, kom op jou bene en begin tree gee. Want soos wat 'n mens, en julle sal nou daarvan ook kan getuig, soos wat 'n mens tree gee in gehoorsaamheid, in geloof en in liefde, kan die Here jou rigting begin verander. Met ander woorde, jy begin net beweeg, en soos wat jy klein treetjies in gehoorsaamheid gee, kan God die rigting verander. Hailey, nog ietsie van jou, kom ons praat nou eers van jou werk eers weer, en dan gaan ons nou terug na die belangrike deel van ons gesels vandag. Ek was
my spesialiteitsrigting was kritieke sorgverpleging en nierverpleging. En ek het altyd gesê hoe meer masjiene, hoe beter voel ek. Ek het gehou van daai tegniese gedeelte. Maar ek het net later gevoel die Here lei my in 'n rigting om in die verpleegonderwys in te gaan, want ek wou ander leer. Ek wou vir hulle die belang van sekere goedes laat verstaan. En dis soos ek in die verpleegonderwys beland het by die Universiteit van die Vrystaat. Ja. Daar was ek 'n kollega saam met sy suster en dis hoe ons toe nou ontmoet het. Ja. Na ons troue toe ek nou Rodepoort toe en toe kry ek 'n pos by die Randse Afrikaanse Universiteit waar ek ook 18 jaar was en ook in daai rigtings van kritieke sorg en nierverpleging my onderwys gegee het. So ek was maar eintlik het ek weer teruggegaan na die onderwys soos wat die res van my familie gedoen het. Ja, weet jy, dis vir my so kosbaar. Ek sien in ons familie ook, my ouma was 'n onderwyseres en van my pa se kant af. En voor jou kom kry, het jy hierdie vermoë ontvang van die Here om mense te kan leer. Want Jesus self het bekend gestaan, die Engels het hom genoem teacher. En ons het in die ou dae gepraat van 'n dominee as 'n leraar. So ons groot behoefte is om geleer te word. En soos wat ek met jou kan sien, Heilige liefde is oor jou, jy's vol liefde. En wanneer 'n mens in liefde vir iemand iets leer, dit is waar die deurslag en die oorwinning kom. So jy was nou met kritieke sorg betrokke en vertel ons toe wat gebeur. Ek dink jy weet 'n mens voel baie onaantastbaar as jy so opbeweeg in die range en jy word professor en jy word fisiedekaan van 'n fakulteit en dit is so amper asof jy klim en dan skielik dan word daar iets onder jou voete uitgevat. Ja. En 'n mens besef nie altyd hoe kwesbaar 'n mens is nie. En hoe siekte 'n mens se kwesbaarheid kan aantas nie. Ja. Ek was 'n geweldige standvastige persoon en ek is vreeslik gedissiplineerd en georganiseerd. Willie het altyd vir my gesê ek is 'n kontrolfreak. Maar as ek nie die ontbyt die regte tyd gemaak het en die kinders by die skool gekry het nie, dan kon ek nie by die werk kom nie. So in verpleging leer ook vir mense dat jy so is. En in 1994 toe word ek geweldig siek en niemand het geweet wat my bekeer nie. En skielik is dit asof jy tuimel van daai hogere posisie waarin jy is en jy voel so kwesbaar en jy weet nie wat met jou gebeur nie. En dit is so amper asof die Here vir jou sê, hoorie, staan net 'n oomblik stil, laat jy net weer kan agterkom wie jy is. En ek sê altyd, daai gebeure het in my 'n kalmte gebring en 'n vrede wat ek nie kan verstaan nie, want ek het dryfvere gehad. Nou het ek vrede gehad. En ek sê altyd ons gehelp, ek moet jou sê. Ek sê altyd vir Tabo of Willie, Tabo wat ek hom noem. Ek sê altyd vir hom hy kan baie bevoorreg wees dat hy met so 'n kalm vrou getroud is, maar die kalmte was nooit daar nie. Hy het gekom en die Here het vir my 'n bietjie plat geslaan op 'n stadium. Ja. So jy noem hom jou nie liefie nie, jy noem vir hom Tabo. Ja, weet jy, toe ons mekaar ontmoet het nou daar in die bosse, op die staptoer, toe kry ek 'n droom en die woord Tabo is in my kop die hele tyd. En toe ons nou uitklaring kry, Tabo is 'n Zulu woord wat beteken ek is bly ek het jou gekry. Dit beteken vreugde. Ja. Want weet as 'n ma nou lank wag vir 'n seun om gebore te word en die seun word gebore, dan noem hulle hom Tabo, soos Tabo Mbeki. En toe word hy Tabo en hy's nou vir 45 jaar Tabo. My magtie. Ag, dis baie spesiaal, man. Ja. Yes, like. So jou wêreld val toe 'n bietjie in mekaar. Dinge tuimel en iets gebeur en dinge is nie wat dit moet wees nie. Vertel vir ons. Ek het my altyd verbeel, ek weet van elke siekte wat in die boek is. En skielik na 'n lekker vakansie op Kaapse Fransis bly ek hoes en ek is so moeg.
ek weet nie presies wat met my fout is nie, en hulle begin toetse doen, en hulle sny my borskas oop, want ek kan omtrent nie asemhaal nie, en my ekstrale wys dat een long plat geval het, en toe skielik, na al die toetse, toe diagnoseer hulle, dat ek, op daai stadium het hulle het genoem, Wegener's granulomatosis. En toe die man die woord sê, toe dog ek, maar geen boek van my het daai woord. Sê net geweet daai woord stadig. Ja, Wegener's, dit is vernoem aan Dr. Wegener wat dit uitgevind het. Ja. En granulomatosis beteken, dit is 'n vaskulêre siekte wat al die klein bloedvaatjies in jou longe en in jou niere en in jou sinusse vernietig. Jo. En toe besef hulle, maar ek het daai auto-immuun siekte. En dit beteken eintlik maar net, my liggaam het myself begin aanval. Ja. En die behandeling op daai stadium was so bietjie, jy weet, almal het geprobeer ensovoorts. Maar wat ek so duidelik onthou, nadat ek ontslaan is, toe lê ek nou daar in die bed. En ek dog, laat ek nou al daai boeke wat op my boekrak is vat, en ek slaan een boek op met die naam van hart- en longsiektes uit 1973. En daar staan, mense met hierdie diagnose leef net 6 maande. My magtig. Maar ek kyk die boek so, en ek maak sy voorkant oop, en ek sien is 1973. Ek dog by myself, ek is seker hulle het daarom nou al oplossings gekry vir die siekte. Maar na geweldige behandelinge met auto-immuun onderdrukkers en met kortisone op vreeslike vlakke, het die siekte onder beheer gehad, maar ongelukkig die skade wat hy gedoen het aan my longe 'n bietjie en ook aan my niere was geweldig, jy weet, en dit het toe nou gelei tot nierversaking. Ja. Willie, toe jy nou uitvind jou hartse punt is nou siek, wat het deur jou kop gegaan? Wel, die eerste een wat ons gehoor het, was toe die dokter haar diagnoseer, toe sê hy vir my, dis 'n killer disease. Nou, dit vat so 'n bietjie die wind uit jou seile uit. Maar jy weet, as 'n mens glo, en dit kom nie maklik nie, maar geloof hou vir jou op 'n koers, en ons het saamgesit en ons het gepraat daaroor. En hy het vir my gesê, wel, jy moet planne maak, jy weet, en jy moet seker maak dat jy weet wat gaan gebeur as daar iets met my gebeur, maar ons het nooit hoop verloor nie. Ons het geweet, ons is by goeie dokters, ons het 'n goeie mediese fonds wat ons ondersteun, en ons het 'n hemelse Vader wat ons in sy hand het. En wat ook al gebeur, hoe dit ook al uitwerk, gaan dit op die beste manier uitwerk. Nie net vir ons nie, maar om in sy plan in te pas. So dit was 'n tawe ene, maar ons het daar deurgekom, en ons het daar deurgewerk met geloof. En dit was die wonderlikheid van dit. Ja. Die wonderlike ding is, as 'n mens praat van met geloof, dan sê ons eintlik met God. En dis waar Lukas 1 vers 37 vir my belangrik is. Die woord sê met God. Die Engels sê with God, nothing will be impossible. So geloof in God laat die onmoontlike 'n werklikheid word. Die werklikheid rondom dit wat God kan doen. Al voel dit vir 'n mens, hier het jou wêreld nou in mekaar getuimel. Hy op daardie stadium, hoe oud was jy, en vertel ons bietjie van jou 3 kinders. Wag, net voordat jy daar kom, sluit dit nou aan by, jy weet, 'n mens kry beloftes van die Here af. As 'n mens in so 'n platgeslaane posisie is. Ek sal nooit vergeet nie, terwyl ek nou hulle nou allerhande toetse doen vir hierdie siekte, toe kom daar een van die vrouens van die kerk by my, en sy was 'n hospitaalbesoeker, en sy gee vir my hierdie kaartjie, op die 14de Februarie 1994, hierdie kaartjie is 'n kosbare ding wat ek in my Bybel hou van daai tyd af. En op dit staan Jesaja 41 vers 10, moenie bang wees nie, ek is by jou, moenie bekommerd wees nie, ek is jou God, ek versterk jou, ek help jou, ek hou jou vas met my eie hand sal ek jou red.
En hierdie versie het 'n belofte versie vir my geword. Ek kan onthou toe ek voor daai teater lê, voor hulle nou my borskas oopsny om 'n biopsie te doen van my long, het ek hierdie versie oor en oor en oor gesê. En dis hierdie beloftes wat gegee word op daai stadium en ook later na my oorplanting, wat 'n mens net laat besef, die Here is altyd by jou. Sy woord is altyd waar en sy beloftes word waar. En hy hou dit in stand. Ja. Ja. Wat Hoe is oud jou was jy? hoe oud Hoe was jy op daai stadium en jy 3 Jong, kinders? was baie jonger gewees as wat ek nou is. Ek kan nie eens onthou hoe oud was ek toe nie. Maar ek was hier so 40. ja, ek was nog 'n jong mens. Dit slaat my nou toe wat jaar dit was, net die 80. Ek was gelukkig, ek het vir Tabo geërf met sy 3 kinders. Ek was 'n beroepsvrou gewees, so ek het nooit belang gestel om kinders te hê van my eie nie, en daar skenk die Here toe vir my die 3 kinders. Ja. Wat so in graad 1 en standaard 1 en nie op die skool was nie. Ja. En dit was vir my so 'n gawe gewees, Ja. want hy het nou seker gemaak dat my liggaam sal nie swangerskappe kan hanteer soos wat hy op daai stadium was nie. Ja. Skenk hy sommer vir my 3. My magte, en hier kom Tabo toe met hierdie 3 kindertjies in jou lewe. En ek het haar en haar kat geërf, so. Ja, ja. Yes, like 'n heerlike gesin. Nou kom ons kyk bietjie na detail rondom die gewaarwording van jou nier wat nie wil werk nie en die oorplanting en alles wat daarmee saamgaan. Na hulle die siekte gediagnoseer is en ek nou op al hierdie behandelings gaan, kon jy oor 'n tydperk van omtrent 6 tot 8 jaar sien hoe stadig maar seker, en ek het op daai stadium net 1 nier gehad want ek 1 nier verloor as 'n kind, het die funksie van die nier gaan al hoe swakker en swakker. Ek is 'n persoon wat positief is en aanpas by die omstandighede, en ek het net besef, jy weet, jy moet aanpas by hierdie omstandighede, maar as verpleegkundige het mens baie keer te veel kennis. Ja, ja. My verdedigingsmeganisme is hoe meer ek weet, hoe beter voel ek. Maar die gevaar is, ek het my baie selde amper in 'n posisie gesit van pasiënt wees. Okay. En om werklik dinge te ervaar, wat ek eintlik veronderstel was om te ervaar. Dit maak dit baie moeilik. En toe my niere nou begin versaak, toe besef ek in die jaar 2000, ek sal moet op dialyse gaan. Ja. Nou bly jy op Kaapse Francis en jy's ver weg van dialyse eenhede. Op daai stadium het Jeffreys Bay nog nie een gehad nie. Ja. En omdat ek self dialyse verpleegkundige was, het ek myself Gediagnoseer. gedialyseer. Gedialyseer. Elke nag. Ek het my gekoppel aan 'n masjien. Ja. En ek het geslaap op die masjien. Die storie van die masjien is baie interessant. Die masjien het ons genoem die perd. Nou, Chris Barnard het na sy eerste hartoortplanting het hy besluit hy gaan nie die ou hart uithaal nie, hy sit 'n nuwe hart in. En die idee het gekom toe hy gekyk het op sy plaas hoe een perd die trolley sleep en die drywe optel, en toe word die perd moeg, toe span hulle 'n ander perd langs daai flou perd. Okay. En ek sê toe nou vir Tabo, nee, maar ek is nou die flou perd. Hierdie masjien is die nuwe perd. Hy hou my in die gang. Ja. Sy naam gaan wees Ihashi, beteken perd. Okay. So, as ek nou so die nag slaap en ek draai om en ek lê 'n pyp vas en die alarm begin, dan stamp hy so my, dan sê hy die perd rinnik, kyk wat's fout met die perd. En weet jy, dit is baie belangrik dat as jy 'n masjien in jou lewe het, Ja. soos mense op dialyse, Ja. dat daai masjien moet 'n naam kry. Dit maak hom deel van jou, jy aanvaar hom beter. Okay. Anderster word dit 'n straf. Goed. Sy werk was, hy moes elke oggend die dreinkanne gaan leegmaak het. Maar dit het 'n groot rol in ons lewe gespeel vir 'n lang tyd. Die perd het ek nou in die kar gelaai en gaan doseer op verskillende plekke, op die vliegtuig gelaai. So hy was vir baie jare deel van ons lewe totdat ek 'n oorplanting gekry het.
So terwyl jy self op dialyse is, het jy gaan mense leer en kursusse aanbied rondom dialyse. Dis reg, ja. Vanuit jou eie belewenis, 'n praktiese toepassing van die perd in jou lewe, kon jy nou vir ander mense gaan vertel van dialyse, omdat jy, ek wil amper sê, bewus was en dit was voor die hand liggend en dit was deel van jou lewe. Ja, jy weet, ek sê altyd, ek het die voorreg gehad om die langs die bed ervaring te hê as verpleegkundige, maar ook die in die bed ervaring as pasiënt, wat niersiektes aanbetref. Ja. Weet mense, dink altyd die hart is die belangrikste orgaan in jou liggaam, maar die niere is baie belangriker. En Ja. omdat ek so lief is vir hulle, sal hulle altyd nommer 1 bly. Okay. Goed, en toe kom ons beweeg in die rigting van die oorplanting, maar voor ons nou daar kom, Willie, waar is jy toe op hierdie stadium met al die perd in die huis en die... Ja, dit was 'n snaakse tyd geweest, want ek was nog redelik jonk, maar toe ek nou by die college bedank, want ek was toe nou by die Drukkers College, ek het toe na bedank, en toe het ons afgekom Kaapse Francis toe, en om die pot aan die kook te hou en nie my pensioen te begin gebruik nie, het ek toe 'n vensterskoonmaak besigheid begin, en ek het vensterskoon gemaak. Jeffreys Bay, Paradise, Humansdorp, Kaapse Francis, St. Francis Bay. Ja. En toe, omdat ons golf gespeel het, toe verloor ons bestuurder, en hulle sê toe vir my, maar hoekom wil jy nie belangstel om die bestuurder te word van die golfklub nie? Ja. Toe het ek golfklub bestuurder geword van 2001 af omtrent tot 2006, en ek was in die golfklub gewees toe hy my die oggend skakel en vir my sê, hoor hierso, ek moet in die Kaap kom, hulle het vir my 'n nier gekry. So, toe was dit nou 'n groot gereël om in die Kaap te kom. So dit is nog 'n ander storie daai, want 'n vriend van ons het 'n klein vliegtuigie wat hy, een van hierdie kietvliegtuigies wat jy self bou, het hy gesê hy sal vir hy afvat Kaap toe. En die oggend toe het hulle die vliegtuigie nog moes aan mekaar sit, want hy was nog onder diens. Okay. En toe het sy afgevlieg Kaap toe, en ek het toe met die kar agterna gekom. En die tyd dat ek daar gekom het, toe kom sy uit die teater uit met haar nuwe nier. So dit was 'n baie interessante tyd geweest. Eileen, watter nier van jou, links of regs, wat is toe vervang? Jy het iets genoem van jou een nier het nie reg gefunksioneer nie. Ja, as hulle 'n skenkernier oorplant, dan kry jy net een nier. Ja. En hulle plant hom ook hier voor in jou lies in. Okay. So myne is so aan die linkerkant ingeplant, en die ander nier wat ek gehad het nie goed geverk nie, so hy het maar op die ou ende gaan staan. Ja. Want die oorgeplante nier het oorgeneem. Ja. Nou wat gebeur met jou, kom ons noem dit nou maar jou ou niere? Bly hulle binne in jou? Dit hang af, myne het in my gebly. Ja. Hy is nou seker so groot soos 'n rosientjie. Hulle krimpel so. As daar niere is, soos niere wat polisistiese niere het, en daar's 'n gevaar van infeksie, dan kan hulle daai ou niere uithaal, maar gewoonlik bly daai niere. Okay, ek verstaan. So, ons is begin in die rigting van die sport beweeg. Was jy altyd 'n aktiewe sportvrou voor jou nieroorplanting en as 'n jong meisie? Ek was sportief my hele lewe, van my laerskooldae af. Die eerste bekertjie wat ek gewen het, was 'n bekertjie vir naald en gare resies. Ek sal dit nooit vergeet nie. Maar ek het altyd aan sport deelgeneem, maar in die hoërskool het ek meer gekonsentreer op velditems, diskus, gewig en spiesgooi. Ek het maar besef, ek is nie 'n hardloper nie. Ek moet net goeders gooi en slaan. En ek het golf gespeel op my hier sê dit 1977. Okay. En toe ek met Tabo getroud is, en hy is ook 'n golfer, toe was dit nou heerlik dat ons nou saam golf gespeel het. Ja. Maar ek net voordat ek nou met daai aangaan, weet, na oorplanting weet jy nie altyd hoe gaan jy reageer en wat gaan gebeur nie. En so
2 dae na my oorplanting, toe besef ek was 3 jaar, 3 maande en 3 dae op dialyse. En skielik slaan hierdie klomp dries my en ek weet nie wat om daarmee te maak nie. En ek vra vir die Here, wat is hierdie boodskap wat hy vir my wil gee? En Joy Mol, Arnold se vrou, sy bel om vir my te vra hoe gaan dit? Ek sê vir haar, hoorie Joy, wat moet ek maak met hierdie klomp dries? Sy sê, ag, dit is baie maklik. Jy lees Jeremia 33 vers 3. Ja. En maar ek moet dit nou lees, want in die Afrikaanse Bybel staan dit, roep my aan en ek sal jou antwoord en jou groot en ondeurgrondelike dinge vertel wat jy nie weet nie. En hier is ek weet alles van niere af en ek weet alles en dit was ongelooflik om te sien hoe my liggaam wat afgetakel was verander. Binne 6 maande het my vel verander, alles het verander en tot vandag toe wys die Here vir my na 21 jaar na my oorplanting hoe my liggaam verander het, hoe my ingesteldheid verander het, hoe my afhanklikheid van hom verander het. So daar's altyd deur daai verandering wat hy aan my uitwys. So hy het nog nooit gestop om uit te wys van dinge nie. Ja. En net so met die sport. Ek het net besef, ek het altyd geweet van die oorplanting sportvereniging. Ja. En ek het aangesluit terwyl ek nog in die hospitaal is, sluit ek aan toe by hulle want ek het net besef hier is weer 'n geleentheid wat ek weer aan sport kan deel nie. Yes, like, jy weet as ek so na Jeremia 33 vers 3, ek weet ons is geneig om die roep my aan, maar dit nou so ruk terug nou gesels ek met die Here en ons is besig met Jeremia 33 vers 3 en hy sê vir my, weet jy wat, is 'n voorvereiste. Jy moet my lief hê. En vanuit my liefdes en vanuit jou liefdesverhouding, ons verhouding van liefde met mekaar, kan jy my dan aanroep. Want 'n mens is mos maar 'n bietjie geslepe agterbaks en ons het soms 'n ander agenda. So ons sal die Here aanroep met die oog op die uitkoms. Die Here wil hê ons moet hom aanroep vanuit ons liefdesverhouding met hom. En dan word die aanroep gedeelte bekry 'n totale ander benadering. Dis soos wanneer 'n mens bid en ons is geïnteresseerd in die uitkoms. Die Here sê nee, bid, want ek is geïnteresseerd in jou verhouding met my. Ons is baie keer gebed kan uitkomsgebaseer wees, of dit kan verhoudingsgebaseer wees. En wat ek by jou hoor, is definitief die verhouding in die hele proses was die rede hoekom jy die vrymoedigheid gehad het om die Here aan te roep en te sê, Vader, hier is ek, help my. En uit die liefdesverhouding is daar 'n pragtige nuwe realiteit. En weet jy, as ek so met julle gesels, dan ervaar ek die liefde van die Here en ek besef ook dat hierdie twee mense wat hier voor my sit, leef in 'n liefdesverhouding met God. En dit bring ons ook op 'n punt van afhanklikheid. En uit hierdie verhouding van liefde en afhanklikheid kan die Here se heerlikheid in ons lewens 'n werklikheid word. Heilie. Ja nee, dit is baie waar. 'n Mens besef soos jy deur hierdie hele proses van aanpassing gegaan het, van siekte tot dialyse tot oorplanting, dat mense maar net afhanklik is van die Here. En wat interessant is dat ek hoor so 2 weke terug hierdie preek van hoe skryf die Here ons storie. Ja. En die dominee sê hoe hulle in die ou tyd papirus gemaak het. Hy sê en dan het hulle lym oorgesit en dan het hulle met skerp voorwerpe geskryf. Dan as jy nou weer wil skryf, dan vat jy water en jy maak die lym glad en dan skryf jy weer. Maar die eerste geskrif kom uit. Okay. En jy kan hom nie keer nie. So die Here skryf jou prentjie alreeds, jou storie. Maar dan kom ons in die lewe en ons vee so 'n bietjie plat en ons skryf ons eie storieetjie, maar sy storie kom altyd deur. Ja. En ek dink 'n mens besef net in jou lewe dat ek het my eie storie probeer skryf. Jy weet, ek was voortvarend en ek was goed en ek was professioneel. En hy sê nee, wag, kom ons skryf, nee, ek onthou my storieetjie het ek vir jou geskryf.
Thabo het altyd gesê, hy het nooit gedink dat hy vanuit 'n drukkersbedryf 'n sportadministrateur sal word. Ja. Ek het in my lewe nooit gesien dat ek en hy saam hierdie talent wat hy as besigheidspersoon het en ek het as verpleegkundige, nierverpleegkundige, saam in die oorplantingssportvereniging kom sit nie. Ons het vir jare die organisasie bedryf. Ons is nou in beheer van die Oos-Kaap gedeelte daarvan. Ja. Maar ons is al vir 21 jaar in sportadministrasie, wat nie deel van ons storie was nie, dit was deel van die oorspronklike storie. Ja, jy weet, dit is so mooi as jy sê, dis deel van die oorspronklike storie, dis die storie wat die Here vooruit bepaal het, en al wat met julle twee gebeur is, jy word deel van wat hy oorgedroom het. So toe word jy nou deel van hierdie orgaanoorplank organisasie en toe begin jy deelneem as ek dit reg het. Ja, my eerste spele was in 2005 in Kanada, het ek aan golf en gewigstoot deelgeneem. Want ek het nou besef, weet, gewigstoot was my beste item op skool gewees en so aan. Maar daar breek ek toe nou sommer die gewigstoot rekord. Maar ek stoot daai gewig so erg, ek skeer sommer 'n spierie in my borskas, dat dit skoon pers was. En daar ontmoet 'n mens mense. Ek sal nooit vergeet daai eerste ervaring. Jy sit op die paviljoen en hier op die veld is honderde atlete wat deelneem. Elkeen het 'n nuwe orgaan of 'n beenmerg gekry. En elkeen het 'n nuwe lewe en 'n nuwe storie. En so het ons deur die jare mense ontmoet en dierbare vriende gemaak. Toe ek in 2005 begin deelneem, toe neem daar ander atlete ook deel in my ouderdomsgroep. Daai atlete is nog steeds deel van ons. Nou by die spele in Duitsland, Augustus, wat nou was, daar is nog steeds 4 van ons, wat sedert 2005 deelneem. Ons kan nie wag om mekaar te sien nie. Ons is nou in die 70 tot 79 groep, en so dan en wan, jy weet, dan sterf een af, en dan is dit nou 'n moeilike situasie, maar so kom ons deur hierdie hele tydperk van spelers waar 'n mens hierdie mense ontmoet en waar jy altyd aangaan. Ja, dit is maar interessant dat selfs in die orgaanskenkings-omgewing maak 'n mens dan vriende wêreldwyd. En dis maar net 'n manier van die Here hoe om sy kinders bymekaar te bring in liefde vir mekaar. Kan ek net sê, net voor jy sê, ek dink die groot ding wat ons beleef het oor die afgelope 21 jaar is die mense wat ons mee te doen gehad het. Die geloof wat hulle uitlewe, die manier waarop hulle geloof uitlewe. En jy's daar sonder om eers te gesels daaroor. Net so, dan kom dit in 'n gesprek uit. En is wonderlik om hierdie vriende van jou te maak en te behou. So dit is eintlik heerlik geweest. En hulle word nie net vriende, want nou is hulle van dieselfde familie. Hulle behoort in die familie. Mens kan amper sê alle lof en eer gaan na die Here toe. Net so interessante ding, wat is die orgaan wat die meeste oorgeplant word, soos wat julle nou as sportmense, orgaan oorgeplantings, watter orgaan vind jy word gereeld oorgeplant, of is 'n bekende ene? Nou, die niere is maar meestal bekend. Weet, as 'n mens 'n skenker het, dan vir alle skenker wat oorlede is, dan het jy 2 niere. Okay. So 2 mense kan dit ontvang. Okay. So die niere is altyd nommer 1. As ek kyk na ons span wat nou deelgeneem het, wat oor die 60 was, was daar meestal nieroorplantings. Okay. Daar was 10 hartoorplantings in die span. Yes, like. En daar was byvoorbeeld net 1 dubbellongoorplanting. Maar dan kry mens beenmergoorplantings. Ek dink daar was so 8 van hulle. So 'n mens kry maar oral oor dat die niere meestal oorgeplant word, omdat jy 2 het, jy kan dit dubbel benut. Hoe en op watter stadium het hierdie organisasie waarvan julle twee nou so deel is ontstaan? Wat was die motivering om nou
oorgeplante mense wat 'n orgaan ontvang het, in sport te kry en 'n wêreldorganisasie met groot prestasies, medaljes, trofees en al. Hoe het dit ontstaan, Willie? Die wêreldorganisasie het ontstaan hier in die laat 80s met 'n oorplanting, 'n chirurg wat een van sy pasiënte gehad het en die ouetjie wou aktief word. Ja. En die dokter het besef dat dit is 'n positiewe ingesteldheid wat ook nie net goed is om jou fiks te hou nie, maar dit help ook om die orgaan wat oorgeplant is gesond te hou. Yes. So sport na orgaanoorplanting is 'n baie positiewe ding en toe het hulle die wêreld oorplantings organisasie, sportorganisasie gestig en Suid-Afrika het in 495 het 'n paar mense in Johannesburg en Kaapstad bymekaar gekom. Ja. Daar was van tevore 'n span in die 80s wat gegaan het, maar dit was 'n onoffisiële span. Maar die organisasie het in 95 begin. Ja. En toe het dit maar net gegroei. So in die wêreldspele is elke 2 jaar. So ons het elke 2 jaar 'n wêreldspele en dan in die interim jaar het ons nasionale spele. En ons is geaffilieerd met SASCOC en met die departement van sport is baie bewus van ons en ons standaarde om erken te word as 'n Protea is baie hoog. So ons atlete moet uithaal en wys voordat hulle gekies word vir die Suid-Afrikaanse span. So ons organisasie in Suid-Afrika is nou maar 30 jaar oud. So, maar hy groei. Toe ons begin het in 2004, toe was daar so ek dink 24, 25 lede en hy het nou gegroei tot oor die 600. So dit is baie goeie positiewe indikasie dat oorplantings gebeur en dat mense belangstel om aktief te wees na die oorplanting. Ek dink voordat mense deur self 'n oorplanting gegaan het mense seker maar nie eens eintlik geweet van hierdie organisasie wat wêreldwyd so suksesvol is nie. Ja. Ek dink dis die groot ding. Mense, ek weet nie, jy skerm jouself ons af teen dinge wat nie lekker is nie. Ja. En dis baie moeilik om mense van te oortuig dat hulle orgaanskenkers moet word, jy weet, want ja, maar daar's niks verkeerd met nie, maar mens weet nooit wat gebeur met jou nie. En ons sê altyd gesels met jou familie en vertel vir hulle van jou idee om 'n orgaanskenker te word as daar ooit so 'n geleentheid kom. Ja. En daar is natuurlik die kans dat jy 'n lewende skenker kan word. Jy kan lewendig 'n nier skenk en ook 'n lewer en ook beenmerg. So die lewer is natuurlik die enigste orgaan wat kan homself weer kan hernuwe. Ja. So daar's altyd daardie moontlikheid. Dankie Willie. Hy nou in die onlangse spele. Hoeveel medaljes en in watter sporte het jy gepresteer? Ek neem altyd deel aan golf en gewigstoot, spiesgooi en diskus en dan dan doen ons ook balgooi. En dit beteken maar net jy gooi 'n cricketbal so ver as wat jy kan. Okay. En dit is die items waaraan ek nou al vir jare deelneem. Ja. As ek so kyk daar by afstande word dit al hoe korter en korter hoe ouer ek raak. Maar ek was bevoorreg om goud in golf en diskus en spiesgooi te wen en silwer in gewigstoot en balgooi het ek brons gewen. So, yes, dis wonderlik. Dis soos ek gesê het, daai klop atlete van ons wat in die 70's is, dan wen die Pool, dan wen ek, dan wen die Amerikaner, jy weet. So ons kompeteer maar so teen mekaar wat dit aanbetref. Maar dit gaan vir my uit praat van die skenkers. Ek sê altyd alle eer kom aan my skenker wat vir my 'n kans gegee het om
21 jaar verder te kan leef. Ja. Maar as die Here nie vir my en die orgaanskenker en sy familie wat geweet het dat hy organe wou skenk, bymekaar gebring het nie, dan was dit alles nie moontlik geweest. Ja, ja. Is jou skenker 'n lewende skenker gewees? Nee, dit was 'n persoon wat breindood verklaar is Okay. na ongeluk. Ja. En ek kan net aansluit daarbey, vanaf so 2 wêreldspelers terug het hulle begin om die skenkers, die lewende skenkers te laat deelneem, maar as ook die familie van skenkers wat oorlede is. Ja. En hulle neem ook deel aan die spele. Yes. En in ons geval was daar 5 van ons wat deel was van ons span wat skenkers was. Ja. En Ja. 2 van hulle kom uit die Oos-Kaap uit wat die ma aan die dogter geskenk het en wat die onderwyseres aan haar vriend neergeskenk het. En hulle het gaan deelneem en baie medaljes gewen. Dit was wonderlik om dit te sien. Ja. Ons is besig om na die einde van die program toe te staan. Julle kan dit nie glo nie. Wil jy so 'n laaste dingetjie van jou kant af voor ons vir Hailey kans gee om af te sluit? Ja, ek dink dis die hele proses is 'n wonderlike proses en ek wil net sê my pa het 'n versie gehad wat ek dink dis op sy grafsteen ook wat sê vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Ja. Ja. En dit het tot 'n mate ook my motto geword. En jy het nou al genoem ook dat om 'n Christen te wees, om die Here Jesus lief te hê, is nie 'n ding wat jy Sondag beoefen en dan vir die res van die week nie. Dit word 'n deel van jou lewe. Elke dag, elke oomblik, elke ding wat jy doen, het hom as sentrale punt en jy hou hom heeltyd nie in gedagte nie, jy hou hom in die oog. En ek dink dis wat die lewe die moeite werd maak vir ons twee, vir wat ons doen ook, ja. Dis wonderlik. Ek dink dan sommer aan Spreuke 11 vers 25 wat min of meer die volgende sê: dit wat jy verander doen, bring blydskap en vervulling. En mens besef dit nie altyd, selfs wanneer iemand 'n liggaamsorgaan skenk of 'n geskenker word, watter vreugde bring dit hierdie persoon wat nou vir jou byvoorbeeld die nier geskenk het. Kyk nou net, hier is jy 21 jaar later, 'n pragtige voorbeeld van 'n kind van God. Jy weet, hy praat so van sy pa se versie. My pa se geliefde psalm was op berge en in dale en oral oor is God. Ja. En 'n mens besef net, of jy nou waar ook al is en met wie ook al verkeer, of in watter omstandigheid of watter funksie, oral oor is God. Ek dink 'n mens se oë raak partykeer bietjie dof, en dan sien jy dit nie raak nie, maar ten minste kan 'n mens dit in jou lewe en dit wat jy ervaar het sien. My motto in die lewe is, ek moet elke dag vir die Here vir my gun 'n verskil maak. Ja. As ek my kop op die kussing sit vanaand, moet ek weet, ek het aan iets of iemand 'n verskil gemaak. Ja. En dit is waarvoor ons daar is. Ja. En al daai verskil gaan tot sy eer. Ja. Willie, as jy vir ons kan afsluit met 'n gebed om net vir die Here dankie te sê en lof en eer aan hom te bring. Ek sal dit doen met plesier. Liefdevolle Hemelvader, baie, baie dankie dat ons saam hier kan wees, Here, en dat ons hierdie storie kan vertel van u goedheid, van u genade, van u liefde. Baie dankie dat u vir ons liefhet, Here, en dat u so baie van ons luisteraars daar buite en van ons vriende daar buite ook liefhet, Here, en dat die idee wat u het is om hulle ook deel te maak van u familie. Here, en baie dankie dat u aan die kruis gesterf het vir ons sondes en dat ons vandag hier kan sit en ons kan weet dat u vir ons liefhet en dat u ons geseën het. En ons vra dat u hierdie tyd saam ook sal seën, wat ons vra dit in die naam van ons verlosser en saligmaker Jesus Christus. Amen. Baie dankie julle, ons het regtig dit geniet saam met julle en ek glo die naam van die Here is vandag geprys. Baie dankie julle, als wat mooi is. Baie dankie, Gabriel. Dankie.